Goeiemôre, good morning. Ek soek 'n lied in die hart. Maar goeiemôre, Nee, ek goeiemôre. wag vir jou om te sing, Pieter. Man, Jy's die professionele sanger, kom ons kry dit reg. ja, maar ek wil net so 'n bietjie van my talent laat. Nee, jy moet jou Oorvloei daarin. geldjies verdien. Ja, Kom okay. ons wag, ons wag. Goeiemôre, good morning. Wat 'n heerlike klein Saterdag. Dis Woensdag en is jy gereed vir hierdie dag? Under pressure. Kyk, as 'n mens die dag so begin, hoe dan nou anders? Hoe dan nou anders? Waar Maar kan ons- ons alles uitsien? Nee, kyk, daar's heel wat voor lê. Vandag in die program kyk ons na hoe ons oë ons kan uitput na ure agter skerms. En dis nou agter Ja, ja, ja. skerms, jy weet, maar ook hier agter My die kind skerms. praat met my. Ja, pa. Daar sy. Ons bespreek die verrassings van die jongste begrotingsrede met Henry Botha van Everest Advisory Services en vier ons atletiekhelde van die A-bond Pretoria Interhoor. Kan jy nog daai dae onthou, Pieter? Oh, dit was van die lekkerste dae. Ons ontmoet Fanie Skols van Sitsen Training om te hoor hoe hulle vaardighede in verskeie bedrywe ontwikkel. Ek is baie opgewonde. Melanie Koeglenberg deel meer oor haar en haar man se smaakmakerstoekenning vir Check This Out. Check us out, man. Check sy. it out. Jy weet, dis my gunsteling smaakmaker. Ek sê dit maar. Ek gaan wonder daai oogie skitter vanmôre so. Ons almal mag maar ons witbroodjies hê. En Bibi de Pre kom kuier. So maak seker jy bly ingeskakel. Dis nie wat Lekker, om na uit te man. sien, hè? Dit is wat goeiemôre, good morning vir my so lekker maak. Dis regtig die dinamiek daarvan en daar's ietsie om na uit te sien vir ieder en 'n elk. Vir ieder en 'n elk. Love it. Nou, ek wil begin met 'n interessante brokkie nuus, soos gewoonlik. Soos ons jou ken, ja. Gewoonlik begin jy daarmee, maar vanoggend is dit my beurt. Nou, die Nasionale Dieretuin van Suid-Afrika, beter bekend as die Pretoria se Dieretuin, volgens die stuk, het meer as 96 miljoen rand van 'n beplande 105 miljoen rand op opgraderings bestee, of liewer aan opgraderings bestee. Hoewel sommige restaurante, dierehokke en fasiliteite verbeter is, het 'n onlangse besoek gewys dat groot dele steeds vervalle is, wat baie hartseer is. Nou, die kabelkarretjies werk byvoorbeeld nie. Sommige geboue is in 'n swak toestand en daar is steeds tekens van agteruitgang. Die dieretuin word bestuur deur die Suid-Afrikaanse Nasionale Biodiversiteitsinstituut, wat sê verdere verbeterings is nog in proses. Dis al baie geld wat spandeer is en ek sou nogal kon dink dat hulle met daai som geld daarom of baie meer kon regkry as wat jy nou vir ons vertel. En 'n mens hoor al hoe meer van hierdie stories, jy weet, sommige fasiliteite waaraan daar soveel geld spandeer word en die projek word net nie einde ten laaste voltooi nie. En dit was nogal regtig 'n benoemenswaardigheid, 'n lekker aantrekkingspunt en 'n one-stop place vir Pretoria gewees. Ja. Die nasionale dieretuin for that matter, moet al klaar vir ook baie sê. Ja. Maar ek weet ook nie, is daar altyd mense wat, as die geld nou toegeken word, dan gee hulle 'n projekbestuurder wat trustworthy genoeg is om te kan sê, ons wil sien hoe die geld spandeer word en hoe die projek bestuur word. Ja. Dis wat nodig is. Kyk, en ons ook, 'n mens kan nie hierna verwys nie. Daar is gemengde reaksie na aanleiding van of gemengde gevoelens oor 'n dieretuin en diere wat in hokke aangehou word. Maar ek dink op die einde van die dag, ek dink net oor die Suid-Afrika, nee, miskien met 'n mens dit nou nie 'n nasionale storie maak nie, maar daar is plek, Ja. is daar maar probleme na aanleiding van projekte en Ongelukkig. instandhoudingswerk wat sloer. Kom ons hou duim vas dat hier die projek in die regte rigting gedruk sal word en dat die oorblywende paar randjies baie beter en goed sal spandeer word. Maar nou ja, ons was self nie daar nie, dalk moet ons 'n bietjie gaan inloer met 'n kamera om te gaan kyk. Maar dan aan die ander kant, ons is nie daar om carte blanche te speel nie. Beslis nie. Nee, ons Ag, wil ek eerder wil alles net hê moet al die goed diere moet vry wees, jy weet. Ja. Ek wil maar hê die diere moet vry wees. Maar nou ja, Pieter, Ek het vir jou nog 'n brokkie nuus en vir hierdie enetjie gaan ek my bril opsit want hierdie is 'n ernstige storie. Die minister van Indiensneming en Arbeid, Nomokusazana Meth, het nuwe wetsontwerp gepubliseer wat groot veranderinge aan werksure, afleggingsvergoeding en ouerskapverlof kan bring. Werkers op sogenaamde 0 ure of oproepkontrakte, ek sou seker maar dink is so iets soos vryskut, ek neem so aan. sal beter beskerming kry, insluitend betaling van skofte op kort kennisgewing wat op kort kennisgewing gekanselleer word. Daar word ook voorgestel dat afleggingsvergoeding verdubbel word en dat ouers voortaan 4 maande ouerskapsverlof kan deel. Die publiek kan tot 28 Maart kommentaar lewer. Interessant, né? Nee? Baie interessant. Ek dink wanneer dit kom by vryskutwerk, ons weet ons het nou al
telke male gehoor van mense wat sê, jy weet, hulle mis die voordele van daai permanente kontrak. Jep. So ek dink dit is hoogtyd dat daarna vryskitte ook wel beter omgesien Ja. word, nê? Nee? Ek stem 100% saam met jou. Ek meen, ek werk al vryskut my hele lewe lank en die voordele is jy kry jou voordele om as vryskut te werk, maar daar's ook baie nadele en ek dink ook nogal dit sal lekker wees as 'n ou. Toe ek die eerste keer raak lees, toe dink ek, hier kom 'n ding. Ja. Hier mag moontlik ietsie kom. So ek is opgewonde om te sien en dan ook opgewonde om 'n bietjie kommentaar te sien wat mense gaan sê. Veral wat werkgewers gaan dink in hierdie verband ook. Absoluut. Ek dink veral in ons bedryf, jy kan nie verby dit kom nie. Ek meen die meeste mense werk so op 'n vryskutbasis en is afhanklik van soveel as moontlik werk. Ja. So ek dink dit maak my altyd opgewonde wanneer 'n mens sien dat daar verwikkelinge is in hierdie verband ook. Baie, Ja. maar ek dink regtig dis baie lekker. Ek wonder nogal oor die betaling hoe werk dit nou as mense jou gekry het vir 'n skof? Jy werk vir 'n skof en dan op kort kennis iemand sê Lewan, moenie hoor nie ongelukkig afgestel. Jy het nou wel as 'n vryskut of so begroot daarvoor of dalk in 'n permanente plek wat jy volgens skof te werk. Dink jy ou moet vergoed word dan daarvoor oor die skof wat gekanselleer is? So ek dink dit is maar waar iets so siekverlof inkom. Dit hang af van die omstandighede. Verstaan, as dit gaan oor iets soos gesondheid, definitief, want dit gebeur met ons almal. Maar ja, ek dink as dit dalk nalatig is, dan is dit vir my so 'n bietjie van 'n ander storie. Bonusse en daai tipe van goedjies, jy weet. 2 weke se vergoeding per diensjaar. en jy het nie al jou medies gevat nie, ons gaan jou vergoed daarvoor. Die ander deel daarvan is as die werkgewer kanselleer van hulle kant af. Ek dink dan moet 'n mens steeds vergoed word want jy het begroot. Jy weet, as 'n vryskut begroot jy nou maar of jy ek weet deesdae is dit nogal ingewikkeld want sommige plekke gee vir jou 'n soort van 'n kontrak as jy dit kan stel. Net sodat jy iets op skrif kan hê. Maar jy maak staat op daai hoeveelheid skofte miskien of staat op daai werk en as dit op die nippertjie gekanselleer word. Sure, ek wil sê mens moet maar klousule inwerk, nee. Dis ook interessant want party moet beskerm word. As jy op vryskut werk, dan het hulle obviously 'n handvol vryskut mense wat sê maar vir dieselfde organisasie of produksiehuis of so werk. En dan word daar mos gehoop dat elkeen van julle soveel skofte sal inwerk en dan die een maand kry jy geen skofte en die ander maand kry jy baie skofte. Eintlik is hierdie ek dink net so dik leer waaroor 'n ou kan gesels. Ja. Weet jy dis hoekom ek daarvan hou met kenners te gesels. Ja. Want dit is 'n mens wil daai belangrike vrae aan kenners vra of rig sodat hulle vir ons kan sê, verstaan, wat is die implikasies aan beide kante? Els, ek moet erken ek is nie 'n kenner nie, ek is maar net ek het al gehoor daarvan, so jammer. Ek is ook nie 'n kenner nie, ek vra om verskoning. Al kenner wat ek het is ek hou my kenner nou 'n bietjie vas. Okay. Dress your team for success with Image Makers, quality corporate clothing and staff uniforms made for all-day comfort and those important first impressions. Realize your brand's potential through your wardrobe because what you wear and how you feel matters. Locally made and proudly South African. Image Makers. Bly ingeskakel, ons het heelwat kenners en ook sommer net lekker mense en gaste ook vir die res van die program. Net hier by Goeiemôre, good morning. Ek hoop jy het al jou eerste koppietjie koffie. Ek gaan vir nommer 2 net hier, dan kuier ons verder. Kuier om die kampvuur. Deel visvangstories. En selfs 'n paar spookstories. Tentco, jou volgende avontuur begin by ons. Kom ons snap na Lettabong Lodge, jou eco-vriendelike paradys in die hart van die Waterberg. Geniet luukse safari tente, bou jaar in ons waterpark of ontspan in ons restaurant.
Daar is avonture vir die hele gesin. Van wildritte tot staproetes, daar's iets vir almal. Ervaar die rustigheid van die Bosveld, net 2 uur vanaf Pretoria. Boek nou by Lettabong Lodge, waar onvergeetlike oomblikke wag. Om 'n voertuig te finansier kom met baie voorwaardes, maar Refinance 'n Car bied motorfinansiering met voordele. Het jy vasgeteken op 'n hoë rentekoers? Wil jy die terme van jou lening herstruktureer? Wil jy geld teen die boekwaarde van jou voertuig leen? Of kort jy finansiering op die koop van 'n privaat voertuig? Refinance 'n Car het 'n oplossing vir jou. Refinance 'n Car, motorfinansiering met voordele. Bye ma, bye pa. Wat? Jy gaan nie so uit die huis uit nie. Gaan trek vir ordentlik aan. Soek na my vellies, ek wil dans op 'n Saterdag aan. Ek soek na Dit lyk beter. Sorg dat jy voor 10 by die huis is. Valley Boutique, trek iets ordentlik aan. Jou huis is meer as net 4 mure. Dis die plek waar jy wil rustig word en vergeet van die gejaag en die geraas in die wêreld daar buite. Inkanda sê jou laat tuis voel met gemaklike en kwaliteit meubels wat plaaslik vervaardig word. Perfek vir 'n stylvolle Suid-Afrikaanse leefstyl. Kom tuis met Inkanda. Ons het natuurlik nog baie wat voor lê, maar vir eers gesels ons verder en hartlike goeiemôre, good morning as jy nou by ons aangesluit het. Ja, Pieter, ek gaan nou vanoggend jou kennis op die proef stel, né? Ja. En uitsprake en die Graag. Goed, maar voordat ons daarby uitkom net weer 'n glasie. My mond is so droog oor hierdie uitspraak wat voor lê, maar Nee, jy dis seker. Ek moet nou 'n slukkie neem voordat ek hierdie storie met jou deel. Ja, dis nogal interessant, hè, want ek dink dit gaan nou weer tipies gaan oor 'n naam op 'n ID-dokument of Jy so. moet wag dat ek die storie deel. Asseblief, vertel vir my. Maar jy's voor op die wa Nee, vanoggend. vertel vir my, ek kan net dink hier kom ietsie, onthou die kappie op die E. Okay, goed. 'n Jong Suid-Afrikaner wie se naam met 'n uitroepteken begin, het uiteindelik sy slim ID ontvang nadat tegniese probleme by die Departement van Binnelandse Sake opgelos is. Nou hier gaan ek nou vir jou vra, Ja. kan jy daai naam vir ons uitspreek, Pieter? Die naam lyk nogal baie lekker. Ek dink dit is Kobab Odusua Lawrence. Dit klink vir my Kobab. naby genoeg. Hè? Is Ja. dit is 'n Khoi naam, né? Kobab. Inderdaad so. Kobab. So dit is van tradisionele Khoisan oorsprong. Nou vir maande kon hy egter nie 'n slim ID kry nie. Ek dink dis 'n baie interessante storie omdat die departement se rekenaarstelsels nie die uitroepteken en sommige spesiale simbole in sy naam kon aanteken nie. Volgens die departement is die probleem binne minder as 4 weke opgelos nadat dit onder die minister se aandag gebring is. Minister Leon Schreiber, wat nou al hier gekuier het sommer persoonlik Lawrence se nuwe slim ID aan hom oorhandig. Nou die departement sê hulle IT-stelsels is nou opgegradeer om tradisionele Khoisan name korrek te kan erken en ook te druk, nie net op ID-kaarte nie, maar ook op iets soos geboortesertifikate en paspoorte. So dis nogal redelike vooruitgang. Dit beteken ook spesiale simbole en klikklanke kan voortaan amptelik aangeteken word. Nou Lawrence se ma het vroeër gesê dat die uitroepteken in haar seun se naam 'n klikklank in die, en ek hoop ek spreek hierdie reg uit, Kuku-Guap taal verteenwoordig. Klik. Ja, en die taal van, dit is nou die taal van die Nama gemeenskap. Sonder die korrekte spelling het dit vir hom praktiese uitdagings meegebring, van die aansoek om 'n ID tot alledaagse administrasie as jong volwassene. Die minister het gesê 'n naam is meer as net letters op 'n dokument. Dit is deel van 'n mens se identiteit en waardigheid. So vir die eerste keer in Suid-Afrika se geskiedenis kan Khoisan tradisionele name nou volledig en korrek op amptelike dokumente verskyn. 'n Klein tegniese verandering met 'n baie groot simboliese betekenis. En ek moet sê dis baie mooi en dit is nogal
vir ons as aanbieders altyd 'n ding om dit reg uit te spreek. En ek meen, maar die spelling is 'n uitroepteken met 'n K, H en dan die U met soos 'n akkiestreepie op die U, né? Is dit is ja, is 'n Of net 'n gewone naam. streep, net 'n gewone streepie. Ek het nogal gewonder wat beteken dit, maar ja, ek sal net daai klapklankie reg wil hê en wil hoor. So sy ma of hy moet net een keer van die naam sê, dag ek voel hier so bære, laat ou nie weer oor daai enetjie hoef te val nie. Weet jy, miskien is hulle nou ingeskakel. Sal Ja. dit nie wonderlik wees as ons met As ons net so 'n bietjie kon hoor nie. Ja, laat weet vir Weet ons die 'n ma of bietjie. die seun. Die ma of die seun. Of Maar- enige 'n Khoisan kyker wat ingeskakel is, net daai dis vir my baie mooi as hulle gesels, baie mooi taal. Nee? Ja, ja. En ek dink dit is werklik, ek beskou dit as jy weet 'n vaardigheid om daai klanke dit alles maak is baie belangrik, maar ek dink om terug te kom by die departement van binnelandse sake, dis my goed om te hoor dat daar so vinnig opgetree kon word Baie goed. om aandag te kan gee aan iets wat so belangrik is, want ek meen elke persoon se naam, jy weet as mense name verkeerd uitspreek, jy sal hulle blitsvinnig reg help, of is jy nie een van daai mense nie? Nee, ek is besig om, ek het al baie keer, het ek ongelukkig mense se name verkeerd uitgespreek, of vanne, en daai tipe van ding, en ja, dan voel 'n ou maar sleg en goeters, en na die tyd maak 'n ou seker, en dit het jou ook geleer om voor die tyd, ek kan onthou, ek het jare terug by, ek dink destydse Pretoria Technikon voor hy Tshwane University of Technology geraak het, toe het hulle my genooi om ook by 'n gradeplegtigheid te wees, of 'n diploma geleentheid, en ek moes al die name, en ek meen, die Afrika name en goeters ook, die Zulu, die Xhosa, daai name, en as jy nie voor die tyd regtig met mense gaan sit nie, en hoor nie, en ek kan onthou die studente was eintlik, toe was ek daarom self ook net na ek 'n student was, hulle het dit so geniet oor die manier wat ek het gedoen het, want in eie Pieter Koen styl het ek myself maar opgestuur en gesê, ouens, julle moet my maar vergewe, jy weet wie jy is, maar hier is die naam, en dan het ek ook so vir 'n rukkie gekyk, en dan spreek ek die naam uit, en dan cheer hulle vir my, ek het daarom nie een boe gekry nie. Nou, maar dit is goeie nuus vir ons. Ag, ek dink 'n pleintjie ook vir minister Leon Schreiber, Baie nice. wat sommer self besluit het, hy gaan die ID-kaart oorhandig. En lekker ook vir sy departement, want hulle is probleemoplossend. Hulle trek die skouers op en sê, sorry, ons gaan dit nie kan maak nie. Hulle wil regtig dit doen, want hulle verstaan, dit is deel van 'n mens se identiteit. En ek weet daar gaan mense wees wat vir ons gaan sê, daar is nog steeds haakplekke, ons is ook bewus daarvan, maar ek dink om te fokus op die positiewe nuus, dit is vir my werklik, dit dui vir my op vooruitgang. Ek het al agtergekom die produksiespan, as ek vir hulle een te veel raak, dan as hulle nou vir my naampie onder aan wil sit, terwyl die mense na ons kyk, en dis nie met Pieter Koen nie, maar Kietertjie Poen, dan moet julle weet, iewers het ek nou die klits kwyt geraak, en die span het nou vir my net so bietjie ongeduldig mee geraak. Ek maak net 'n grapie. Dit het nog nooit gebeur nie. Goed, ons omarm ons moedertaal Afrikaans en herinner jou net weer aan die belangrikheid van moedertaalonderrig en hoe jou kind sy volle potensiaal kan bereik, mits hy in sy moedertaal skool gaan. Eintlik doen jy jou kind 'n guns om hom in sy moedertaal te laat leer, want as sy grondslag in sy moedertaal goed gevestig is, leer hy makliker moeilike begrippe aan. Boonop leer hy sommer in 'n japtrap ander tale ook aan, maar deur Afrikaans. So om 'n ingeligte besluit te neem oor jou kind se onderrig, gaan na die Afrikaanse Onderwysnetwerk, die MOS Inisiatief en afrikaans.com se webtuistes. Nou ons kuier binnekort weer verder. Ons sal maar sien of Kietertjie Poen se naam heeltyd reg op skerm verskyn, maar jy is by Goeiemôre Good Morning. Ons is nou weer terug. Op pad deur Suid-Afrika, Sleepover Motels is reg waar jy ons nodig het. Van Johannesburg tot Limpopo en selfs langs die Mpumalanga internasionale lughawe. Ons bied bekostigbare gerieflike kamers met gratis Wi-Fi, veilige parkering en alles wat jy nodig het vir 'n sorgvrye oornagstop. Slaap rustig en reis slim. Sleepover, jou tuiste langs die pad. Live in the moment, not in the worry. With
with comprehensive cover for true peace of mind. Santam, this is freedom. At ProCare, we bring compassionate care right to your home. With tailor-made care packages ranging from 8, 12, 24 hours to full live-in services, we ensure that your comfort, dignity and well-being are always our priority. Whether you need short-term assistance or round-the-clock support, trust ProCare for reliable professional care that fits your individual needs perfectly. ProCare, where care feels like home. Mint Hotel 84 on Catherine offers affordable luxury in the heart of Sandton. Enjoy Instagram-worthy casual dining and resort-style amenities for when you need to let your hair down and simply relax. Luxury comes standard as all our rooms are Wi-Fi and Netflix ready. The Mint Collection suites are uniquely themed and exceptional, adventurous and exciting. Mint Hotels, it's meant to be. Welkom terug. Sommige van ons is elke dag vir ure en ure agter ons rekenaars of skootrekenaars en selfs al sit ons heeldag, is ons steeds aan die einde van die dag moeg en uitgeput. Kan die moegheid iets met ons oë te doen hê? Elise Erasmus, oogkundige van iFocus Optometrists, is vandag hier om die vraag te beantwoord. So goeiemôre, good morning en hartlik welkom hier by ons. Dankie Elsa, is wel lekker om hier te wees. Goed Elise, die groot vraag is, kan die moegheid aan die einde van die dag aan ons oë toegeskryf word? Definitief. Die heeltyd op 'n skerm kyk het verskeie redes, maar dit behalwe dat dit strain op jou oë sit om die hele dag voor die rekenaar te kyk, is dit moegheid aan die einde van die dag. Ja, jy gaan voel jou oë is moeg. Nou goed, baie mense beleef erge hoofpynne en dan ook iets soos nekpyn wanneer hulle so lank op 'n rekenaar werk. Soos wat ek verstaan, kan dit ook weens moe oë veroorsaak word, nee. Ja, dit kan. Dit gaan baie oor postuur, waar jou rekenaarskerm is en hoe mens sit voor die ergonomika van jou postuur waar jy sit en so aan, maar ook van die skerm, hoe jy kyk, hoeveel keer jy knip en jou oë is nie gewoond aan afstand van die so naby die hele tyd nie. Mense wil eintlik ver kyk. So daai heeltyd naby dis maar 'n spier wat maar in spanning ingaan onderaan. So dit raak moeg en moe oë is definitief aan die einde van die dag 'n probleem. En ek dink ook byvoorbeeld, ek bedoel, dit is nou die rekenaarskerms wanneer jy daarop werk, maar ons is ook baie gereeld doenig op ons selfone. Presies. En almal, en ons kan nie, dit is onvermybaar. Jy moet die altyd kyk, so jy al hoe meer kyk ons minder ver. So ons kyk nie genoeg ver nie. Ja. Kan jy ons dalk so 'n bietjie meer vertel van die sogenaamde computer vision syndrome? Ja, so dit is definitief nou al 'n term en dit is 'n probleem. Ongelukkig is dit iets wat ons nie kan verander nie, want ons gaan nie minder op rekenaars kan werk nie, maar dit gaan oor, jy knip nie genoeg jou oë nie, jy kyk die hele tyd op 'n skerm, daar's baie blou lig, skadelike blou lig wat van die skerms afkom, so dit is, en aan die einde van die dag, daai droogheid en krapperigheid en moegheid, dat mense voel hulle oë is letterlik moeg, is daai computer eye vision syndrome, ja. Is daar miskien ander tekens om so iets te kan herken? Soos ek sê, dis die droogheid, krapperigheid, want mens knip nie. Jy is besig om te staar na wat jy kyk, so jy so besig om hier te fokus op jou rekenaarskerm, dat jy nooit jou oë volledig opknip nie. So dis een van die goed wat mense baie begin mee sukkel is droë oë naderhand, en dan daai impak wat jy naderhand kan jy naderhand nie meer ver sien nie, omdat jy die hele tyd hier naby fokus. So dit is maar, dis die simptome van dit. Nou, jy het nou reeds gesê, dit ons oë word beïnvloed na aanleiding van hoe naby ons aan 'n skerm sit, so ek wil graag by jou hoor of jy enige raad vir ons het, na aanleiding van hoe ons oë kan versterk, of dalk selfs verbeter. Ja, so daar is 'n paar goed. Die een reël is daai 20-20-20 reël, wat jy vir 20 sekondes, elke 20 minute, probeer om 20, ek sê sommer vir die mense 20 meter, maar jy kan 20 voet of wat ook al, maar dit gaan oor die 20-20-20, moet jy ver kyk. Soos uit by 'n venster, ietsie nie meer hier naby nie, sodat jy leer om bietjie jou oë te ontspan en ver te kyk. Jou oë is ontspanne as hulle ver kyk. So dis een van die goed. Die ander een is, soos ek gesê het, volledig te knip.
Partykeer sommer so 'n bietjie te squeeze, laat jy jou oë lekker vochtig kry, want dan is jou visie ook beter en jou fokus is beter. En as dit moontlik is en jy kan en jy sukkel met jou oë wat droog is, om dan eerder 'n oogdruppel in te gooi wat bietjie vog vir die oog gee. Nie medisinale goed nie, maar vog. Ek wou nou juist weer gevra daaroor, want ek bedoel, wanneer ek in die oggende hier aankom, dan ek begin maar gewoonlik my dag met 'n oogdruppel. Ja. As gevolg van die feit dat my oë bietjie krapperig is Ja. of rooi is of moeg is. So, maar daar is dit seker belangrik om die regte oogdruppels te kry. Dit is definitief belangrik en dit moet 'n goeie bevochtigende oogdruppel. Daar's baie op die mark. Moet nou net nie die goedkoopste ene gaan vat nie, want hulle gaan natuurlik nou nie die werk doen nie, maar jy wil hê hy moet net die oog lekker smeer en dan is jou visie weer lekker. En die probleem is mense gooi ook te min oogdruppels in. So as jy die druppeltjie nou het, die botteltjie, gooi gereeld in. Die navorsing wys jy moet 4 tot 6 keer ingooi 'n dag. So 1 keer in die oggend is te min. Ek het nie dit geweet nie. Daar leer ek nou vanoggend iets. Baie dankie. Ja. Goed, kom ons gesels net vir 'n oomblik ook oor die impak van skerms op kinders se oë. Ja, dit is 'n groot probleem in die sin van ons gaan dit nie kan vermy nie. Dit is net soos ons almal maar met skerms werk gaan hulle ook. So ek dink mens moet dit net hanteer en daar moet tye wees wat jy vir jou kind sê dit is reg en dan tye wat mense dit van hulle af weghou. Dit is ek dink baie belangrik om ek kan nou nie in die Afrikaanse woord nie, maar restrictions te hê. Dit is hoe baie jy mag op jou foon wees of so. Maar dit is hoekom kinders al hoe meer en meer bysiender raak, want hulle is almal meer en meer op fone en skerms en goeters. So mens moet hulle probeer keer. Dis kom hulle wil hê ons kinders moet buite speel. Ja, en boomklim. Ja, wat het geword van die jare van boomklim? Nee, maar ek wil ook vra, daar word gereeld verwys na iets soos die sogenaamde iPad generasie. Ja. Soos wat jy nou gesê het, ek dink dit hang baie af van ouers en die hoeveelheid ure wat hulle kinders dan toelaat om op hierdie skerms te spandeer. Ja. Maar vind julle dat daar al hoe meer kinders dan kom vir oogtoetse wat moet bril dra? Ja, ons doen ongelukkig. Ja, dis definitief 'n generasie wat baie meer gaan moet, want hulle kan nie meer ver sien nie. Ja. So ja, dit is ongelukkig 'n probleem met kinders. Nou baie belangrik, hoe gereeld stel jy voor met mense vir iets soos 'n oogtoets gaan? Okay, daai is baie debatteerbaar, maar gewoonlik sê ons dit hang ook af of daar probleme is of nie. As jy in 'n gewone kinders sal ons sê jaarliks, veral as daar probleme is of as die ouers 'n probleem het met hulle oë, dan sal ons sê definitief jaarliks. Dan ander mense wat siektes het soos diabetes en ouer mense sal ons ook sê jaarliks as hulle kan. Dit sal dit goed wees en dan ander mense so elke 2 jaar is goed genoeg. Behalwe as jy ietsie vroeër agterkom. Maar mense besef nie vinnig aan 2 jaar nie. As mense by my kom en sê hulle vir my, "Ja, ek was verlede jaar hier," dan sê ek, "Nee, jy was in 2024 hier." Ja. So ja, maar probeer maar by daai tyd hou. Of was daar 'n probleem is, as jy voel jy kan nie meer lekker sien nie. Ja, ek dink dit nogal. Ja. Net laasens, ons het 'n paar sekondes oor en hier is dalk nou so 'n bietjie meer tegnies van aard, maar 'n mens kan baie keer jou skerm se jy weet na aanleiding van hoe helder die skerm is, kan jy 'n bietjie verstel. Is dit goed om die hele tyd op 'n dowwe skerm dan te werk eerder as 'n skerp lig? Ek dink dit is niks wat is goed nie, ek maar altyd gesê. Ja. So die middel is die beste. Ek dink nie dit is goed as dit te dof is nie, moet ek sê, maar die helder skerms is ook nie goed nie. So jy kry selfs vir mense wat nie 'n bril dra nie, kry jy van daai anti-weerkaatsingsbrille wat jy net kan opsit wat kan help met dit. Elise, ons is baie dankbaar vir al jou kundigheid wat jy vanoggend met ons kom deel het. Baie dankie. Dit is 'n groot plesier. Goed, jy kan ingeskakel bly. Ons kuier net hierna verder by Goeiemôre. Good morning. Live in the moment, not in the worry, with comprehensive cover for true peace of mind. Santam, this is freedom. Investing in anything worthwhile takes dedication. It takes patience. It takes discipline.
And it takes time. At Everest Wealth, we understand that there are things you would rather spend your time doing. Everest Wealth. While you do life, we take care of business. At ProCare, we bring compassionate care right to your home. With tailor-made care packages ranging from 8, 12, 24 hours to full live-in services, we ensure that your comfort, dignity and well-being are always our priority. Whether you need short-term assistance or round-the-clock support, trust ProCare for reliable professional care that fits your individual needs perfectly. ProCare, where care feels like home. Mint Hotel 84 on Catherine offers affordable luxury in the heart of Sandton. Enjoy Instagram-worthy casual dining and resort-style amenities for when you need to let your hair down and simply relax. Luxury comes standard as all our rooms are Wi-Fi and Netflix ready. The Mint Collection suites are uniquely themed and exceptional, adventures and exciting. Mint Hotels, it's meant to be. Die jongste begrotingsrede is onlangs gelewer en Henry Botha, 'n finansiële adviseur van Everest Advisory Services, gesels vandag oor watter verrassings daar was en hoe die verrassings verskillende entiteite sal beïnvloed. Welkom terug hier by ons. Baie dankie. Goed, was daar enige verrassings in hierdie begroting wat jy graag wil uitsonder? Ja, is die belasting vir begroting nie maar 'n verrassing nie. Ja. Maar ja, een van die grootste is ons het belastingverhogings glad nie verwag nie. Maar dit het wel ons verras. Jy weet die verhoging op die belastingkerwe en die limite is 'n groot voordeel vir belastingbetalers. Nou wat beteken dit vir die gemiddelde werker? Ja, so die belastingkerwe het met 3.4% verhoog. So iemand wat nou 750% per jaar of 750.000 per jaar verdien, betaal nou ongeveer R3.409 minder aan belasting. Dis nie 'n fortuin nie, maar ek meen in vandag se tyd help elke bietjie sente wat jy ekstra het in jou sak. Absoluut. En gesinne met mediese fondse? Ja, so die eerste twee afhanklikes se belastingkrediet het ook verhoog van R364 na R376 per maand en die addisionele afhanklikes sind ook verhoog van R246 na R254. Dis klein, maar onthou in my vorige kuier hier by julle het ek vir julle gesê daai aftrekkings wat jy kan kry, daai mediese fonds is een van hulle en jy het nou so 'n bietjie meer wat jy van jou belastinginkomste uitkry, wat die staatsfonds gee, jy weet, na die begrotingsrede. Ja, en dit bied tog 'n bietjie verligting. Nee, definitief. Goed, wat van besighede? So, besighede, maatskappybelasting bly presies dieselfde, is 27%, maar mikrobesighede kry egter 'n hupstoot met 80% op hulle belastingkerwe vir die omsetbelastingstelsel. Ja, so besighede kan nou 'n bietjie meer geld maak en ek dink dit is die omdat ons so van JSE afval, gaan ons dalk nou 'n bietjie optel omdat daai mikrobesighede nou 'n bietjie, jy weet, 'n hupstoot kry. Ja. Met die belasting verligting. Dan moet 'n mens natuurlik ook vir 'n oomblik stil staan by eienaars van eiendomme. Natuurlik. So dit is 'n baie goeie een hierdie vir my. Ek hou van eiendomsbeleggings. So die kapitaalwinsbelasting het se insluitingkoerse bly dieselfde. Maar die jaarlikse vrystelling het verhoog met 50.000, as ook jou primêre vrystelling het verhoog na 3 miljoen. Dit is lekker as jy nou 'n huisie verkoop om te weet, luister, ek het nou 'n bietjie meer wat ek kan verkoop voor ek daai kapitaalwins moet betaal. Absoluut. Goed, moet ons bekommerd wees oor iets soos BTW of brandstof? Ja, so die BTW bly 15%, so dit is 'n goeie een vir ons. Ja. En dan die registrasiedrempel verhoog van 1 miljoen na 2.3 miljoen en dan die brandstofheffings het egter verhoog, wel is nog steeds hoog, is R4.10 per liter vir petrol. Sjoe. Ja. Goed, mense oor see, wil jy iets daaroor ook sê? Ja, so mense moet versigtig wees om oor see te belê, want die rand lyk onderwaardeer en die moontlike kredietgradering, so opgradering, kan fondse binne Suid-Afrika toestoot. Ja. En wat sou jy sê is jou kernboodskap na aanleiding van alles van al hierdie baie, ja, so
jou finansiële toekoms hang van jou finansiële spaardissipline af, jou spaargewoontes en nie soseer van die politiek in die land nie. Ek meen gebruik die geleenthede wat vir ons gegee word, soos die belastingkurwe wat nou 'n bietjie verhoog word. Jy kan nou meer as 36,000 in 'n tax-free sit, jy mag nou 46,000 in 'n belastingvrye plan sit en jy mag ook dit is basies 3,833 sent per maand. So hy het hom bietjie afgerond in syfers, dit was altyd R3,000 per maand, maar jy kan nou bietjie meer wegsit om jou totale 500,5 miljoen belastingvry uit te kry. Ja. En dan kan jy ook 'n maksimum spaar in 'n uitreaniteit wat vir jou jy weet die 350,000 wat ons limiet was is nou 450,000. So kry daai ekstra inkomstetjie. In ons vorige gesprek het ek vir ons verduidelik, jy weet, wat jy ekstra 'n maand kan uitkry deur net vir jouself te spaar. Want die government sê eintlik vir jou, luister, dankie. Jy gaan nie 'n SASSA geval raak nie. Kom ek gee vir jou 'n bietjie korting, jy gaan nou meer inkomste kry as wat jy want jy maak vir jouself voorsiening. So alles wat vir jy selfvoorsiening maak, medies, uitreaniteit vir aftrede, al daai goedjies speel 'n rol wat jy daai korting kry. Goed, Hendrey, ek bedoel, almal gaan aan oor die belasting en ons weet dit was baie goeie nuus geweest ensovoorts. Maar is daar enigiets anders wat jou miskien verras het? Yes, ek dink wat 'n groot verrassing is definitief die belasting limiete krediete. Ja. Want jy val nou moontlik in 'n ander kurf waar jy daai as jy 750,000 sou verdien, sou jy nou net daai 3,400 verdien het. So dit het my heeltemal verras. Jy weet, ons het glad nie belastingverhogings verwag in terme van hier is 'n goeie positiewe verhoging in terme van limiete, maar ons het gedink, jy weet, ons kan doen met 'n verlaging en enigiets in hierdie land, veral waar ons sien waar inflasie trek. So dit is definitief En ek dink dis juist, ek wil graag hoor wat jy ook hiervan dink, maar dis juist waarom dit so belangrik is en waarom mense jy weet die nuus moet volg en al hierdie verwikkelinge ook moet dophou nie waar nie. Dis presies, ja. Want as jy nie ingelig gaan wees nie, gaan nie weet hoe om jou spaarplan aan te pas nie. En dit is nodig om jou spaarplan aan te pas sodat jy soveel as moontlik kan win. Geniet hiervan. Ek meen, en hulle sê ook, jy weet, dit is nie as dit nie seer maak nie. Sny jy nie genoeg diep nie. So sny jou uitgawes sodat jy meer kan spaar. Spaar het twee fasette. Ja. Spaar gaan ook daaroor wat betaal jy en kan ek minder betaal vir dit wat ek betaal? Ja. So wat is die grootste fout wat jy soms sien mense maak? So die grootste fout wat ek sien mense maak is hulle hersien nie gereeld hulle planne nie. Dit wat jy vir jou versekering betaal is nie noodwendig. Jy weet jou huis en jou voertuig, veral jou voertuie. Ja. As ons na versekering kyk. Daai voertuig verloor sy waarde. Kyk, as jy vir hom uit daai dealership uitry, dan sê hy minus. Want dit is wat as jy jou karretjie terugvat, dan sê hulle, sorry meneer, ons gee vir jou nou maar peanuts. Ons wil nog 'n geldjie maak met jou kar uit. Maar dit gaan daaroor jy moet dit hersien want jou waarde vir wat jy verseker is nie meer dieselfde as wat dit laas jaar was nie. Of jy het natuurlik bietjie verandering in jou huis aangebring, jy moet dit verhoog en gebouversekering binne 'n polis kan vir jou meer beteken. Dis klein sekere fasette soos dit en jou mediese planne. Hersien dit gereeld. Daar's verskriklik baie planne daar buite en jy kan vergelykings gaan tref en jy is geregtig op jou vergelykings en jy kan ook bietjie, hulle noem dit shopping. Ja. Jy weet, best net gee my hierdie, wat gee Bonitas my of jy weet, jy kan nie met jou rates vergelyk nie, maar sekere mediese fondse gee sekere tariewe. Dieselfde met versekering. Ja. Gaan doen bietjie na huiswerk, sê maatskappy A gee vir my hierdie, wat gee maatskappy B vir my? Ja, so jy moet jou verskillende opsies so 'n bietjie vergelyk. Dis 'n spaaropsie. So terug te kom by jou begroting. Ons het ongelukkig nie meer tyd nie. Jy gaan maar net weer met kom kuier. So ons sal weer daaroor gesels, maar ek dink daarom sal ek ook mense aanmoedig om gerus 'n draai te kom maak by Everest Advisory Services. Hendrey, baie dankie vir jou tyd vanoggend. Baie dankie, waardeer. Goed, nou het ons almal wenke oor hoe om finansiëel te wen. Arnold fokus net hierna op skolesport. So maak seker jy bly ingeskakel vir daardie interessante gesprek wat nog gaan volg. Ons sien julle nou weer. Dink aan jou inkomste as hierdie skapie se wol en hierdie skeermes. As jou huisverband, karskuld en as stygende lewenskoste afkom, bly daar nie veel oor nie. Jy kan nie 'n skaap verder as die vel skeer nie. Moenie dat skuld jou keel afsny nie. Kontak Skuldhulp vandag en ons sal namens jou met jou krediteure onderhandel om jou bates en waardigheid te beskerm.
Skuldhulp Afrikaans regverdig professioneel. Avontuur wag daar buite. Nuwe ervarings. Natuurskoon. En vuil voete. Kuier om die kampvuur. Deel visvangstories. En selfs 'n paar spookstories. Tentco, jou volgende avontuur begin by ons. Kom ons snap na Lettabong Lodge, jou eko-vriendelike paradys in die hart van die Waterberg. Geniet luukse safari tente, bou jaar in ons waterpark of ontspan in ons restaurant. Daar is avonture vir die hele gesin. Van wildritte tot staproetes, daar's iets vir almal. Ervaar die rustigheid van die Bosveld, net 2 uur vanaf Pretoria. Boek nou by Lettabong Lodge, waar onvergeetlike oomblikke wag. Bye ma, bye pa. Wat? Jy gaan nie so uit die huis uit nie. Gaan trek vir jou ordentlik aan. Soek na my vellies, ek wil dans op 'n Saterdag aan. Dit lyk beter. Sorg dat jy voor 10 by die huis is. Valley Boutique. Trek iets ordentlik aan. Om 'n voertuig te finansier kom met baie voorwaardes, maar Refinance 'n Car bied motorfinansiering met voordele. Het jy vasgeteken op 'n hoë rentekoers? Wil jy die terme van jou lening herstruktureer? Wil jy geld teen die boekwaarde van jou voertuig leen? Of kort jy finansiering op die koop van 'n privaat voertuig? Refinance 'n Car het 'n oplossing vir jou. Refinance 'n Car, motorfinansiering met voordele. Jou huis is meer as net 4 mure. Dis die plek waar jy wil rustig word en vergeet van die gejaag en die geraas in die wêreld daar buite. Inkanda sê jy laat tuis voel met gemaklike en kwaliteit meubels wat plaaslik vervaardig word. Perfek vir 'n stylvolle Suid-Afrikaanse leefstyl. Kom tuis met Inkanda. Sporttyd hier by Goeiemôre, good morning, lekker om jou saam met ons te hê. Ek is Arnold Geerts. Die grootste jaarlikse skole atletiekbyeenkoms in Pretoria, die A-bond Pretoria Interhoor, was die naweek en die Hoërskool Menlo Park was as die wenners gekroon. Ons gesels nou met hulle atletiekorganiseerder Lelani van Wyk en een van die afrigters JJ Smith oor hierdie uitmuntende prestasie. Welkom julle twee en baie lekker om julle saam met ons te hê. JJ, kom ons begin met jou. Dis 'n groot een om te wen, nie waar nie? Ja, dis baie groot. Dis 'n baie harde kompetisie. Ou werk omtrent al jaar terug se beplanning wat gebeur het. Daar's tussen 8 en 16000 mense. So dit is nogal hard vir die jonges om bietjie betrokke te raak, maar ek dink as hulle daai eerste uur survive het, dan raak dit baie lekker. Natuurlik. Lelani, as afrigter, hoe maklik of aldus hoe moeilik is dit om talent te ontwikkel en hulle uiteindelik op hierdie standaard te kry? Arnold, ja, dit is ons werk baie nou saam met die omliggende laerskole. So dan ons ontwikkel hulle al van laerskoolvlak af, sodat ons stelsel laat dit toe dat wanneer hulle reeds in die hoërskool kom, dat hulle reeds op 'n goeie standaard is. So dit help ook en dan ja, ons probeer maar talent ook identifiseer op die skoolbanke. Ons Menlo Park glo net aan sterre nie, maar hulle glo ook aan doodnormale gewone kinders wat ons graag ontwikkel deur die jare. En die boeke is natuurlik ook belangrik. Natuurlik. Maar Menlo Park was nog altyd bekend daarvoor dat hulle goeie atlete oplewer. Ek praat van toe ek 'n kind was in die 70s en die 80s en die 90s. Hoe kry julle dit reg om dit elke jaar te doen? Ek dink die tradisie, jy weet, ek kyk toe ons nou Vrydag klaar deelgeneem het. Jy sien hoeveel personeel is na die tyd betrokke. Wat byvoorbeeld na die tyd kom en dan wat ons nou saam staan. Ek dink omtrent 80% van die personeel is daar. Ek dink dis 'n hele personeel ding. Dis nie net atletiek nie. Dis moet ek in Engels kan sê, 'n religion en atletiek. Hulle is regtig lief vir atletiek in die omgewing.
vat my net terug, as julle nou iemand kry op 'n laerskool, omliggende laerskool, waarna kyk julle? Waarna moet die ouers kyk, met ander woorde, om te dink, hier, my atleetjie het 'n kans om by Menlo in te kom? Wel, ons gee vir almal 'n kans. Arnold, ja, ek dink 'n mens moet baie versigtig wees om op laerskoolvlak al te identifiseer, omrede kinders nog groei en ontwikkel, gee ons vir almal 'n kans. So ons probeer nie net kyk na sterre nie, ons kyk na kinders wat graag die sport wil beoefen. En ons kyk ook na kinders se bou en hoe kan ek sê, se commitment in in Engels. So ja, dit gaan maar om atletiek te beoefen op hierdie vlak in Pretoria, moet jy regtig jou volle samewerking gee. So dit gaan vir ons oor om vir kinders die geleentheid te gee om dan te ontwikkel volgens die groei en die potensiaal wat hulle dan het. Ja. JJ, daar was groot vertonings. Lig vir ons een of twee van hulle uit waarop julle in besonder trots is as Menlo Park. Of 3 of 4. Ja. Kom ek sê vir jou, ek dink een van ons suksesgoed is omdat ons 'n baie 'n groep het, waar ons aan elke item aandag gee. As jy gaan kyk na byvoorbeeld die nalope en die ekkies, is Megan Niemand en Nelker Patrick en Carla Bouwer. Dis 3 van die jong dogters wat vir die wêreld juniors gekwalifiseer het. As jy kyk byvoorbeeld na die hoogspring, se Tylen Smit, daai ouetjie wat 'n 220 gespring het. Ja. As jy kyk na die gewigstoot, so daai Jaco van Duyk en Joshua Gerber. Ek bedoel, dis groot atlete, hulle almal lê so onder die top 10 op die wêreldranglys op die oomblik. Dis net die kwessie is, kan ons hierdie aanhou na die seniors toe? En dis die groot vraag aan die einde van die dag. Want ons kry daai vraag elke dag. So op die stadium gaan dit baie goed. Ons het Marley Viljoen wat na skole so op die oomblik waar die wêreldstudente gewen het. Aiden Smith wat die gewigstoot gewen het. So die ouens is daar. Hulle is besig om mooi deur te kom en ek dink ons is besig om 'n mooi stelsel bymekaar te sit. So die vraag met ander woorde is, hoe hou mens hierdie atlete na skool in atletiek? Want jy gaan nie 'n lewe maak in Suid-Afrika noodwendig daar uit nie. Jy sal moet probeer in oorsee se kansse kry. Ja, ek dink Arnold, ja, ons atlete kry baie navraag van oorseese organisasies wat ons kinders kontak, maar die groot probleem is mens moet hulle net so 'n bietjie terughou. Dat ons net eers hierdie skoolbanke kom, maar daar is wel oorsee vir hulle ook baie geleenthede wat op die tafel is. So Amerikaanse universiteite met Amerikaanse universiteite, ja. So daar is wel goeie vooruitsigte wat vir hulle wag. Hoe werk dit as dit ware laastens, JJ? Kyk, ons probeer ons atlete lokaal hou. Ek bedoel, dis die groot prys wat ons wil hê. En dan met ons ouens wat Amerika toe gaan, ons het omtrent so 12, 13 oomblik in Amerikaanse universiteite, wat daai kan toe gaan, en dan het ons ouens wat hulle regtig goed is, kan direk Europa toe gaan. So jy 2 of 3 bene wat jy het, wat ons kan. Dit hang af van watter klas is jy, en hoe hard het jy gewerk, en hoe committed is jy. Natuurlijk, ja. Julle twee, baie dankie vir julle tyd, en weer eens wel gedaan. Ek dink die hele Pretoria is baie trots op julle. Baie dankie. Bly net waar jy is, want dit klink heel duidelik soos 'n ongelooflike wenspan, en daar's nog 'n hele paar wenners wat hier by ons gaan inloer. Jy kyk na Goeiemôre, Good Morning. Ons is net hierna weer terug. Inderdaad, Annie, lekker wenners wil ons wees, en van die een wenspan na die volgende wenspan. Ons gesels nou met Fanie Skols, besturende direkteur van Citizen Training in Suid-Afrikaanse opleidingsverskaffer wat vaardighede en kapasiteit oor verskillende bedrywe en posvlakke ontwikkel. Fanie, goeiemôre. Goeiemôre, baie dankie dat ek hier kan wees. Hoe lekker intro was daai, né? Dit was, jy laat my verskriklik dink, eerslik. Skielik sien ek jy slaat so bleekheid uit, maar dit was van opgewondenheid. Sê net gou vir my 'n kortliks, Citizen, wat doen julle? Training en waar is julle? Ja, Citizen Training is een afdeling van Citizen Group. Ons het 5 verskillende divisies. Ek kan nie nou oor alles praat nie, maar Citizen Training fokus meerendeels op die motorhandel, waar ons basies opleiding verskaf vir enigiets van die sekuriteitswag by die hek tot by die handelaarshoof van die handelaar. So sales training,
after sales training, as ek Engels mag gebruik, enigiets in 'n handelaar. Dis ons maar hoe hy daar staan in die volksmond as waar vir al met die motorhandelaars. Ek het al gehoor, hulle is nie altyd so puristies Afrikaans nie, want dan verstaan die ouens ook skielik nie. Correct. Maar as jy nou sê van die sekuriteit tot by jou hoof en so, hoekom is dit so belangrik om elke faset en elke afdeling? Pieter, ek dink die grootste ding wat gebeur het is dat ons kliënt, die ou wat die kar kom koop, het verskriklik ontwikkel in die laaste 10-15 jaar. Hulle weet verskriklik baie. Hulle het al die inligting wat hulle nodig het in hulle palms. Hulle kan al die die research doen op die voertuie wat hulle nodig het. So ek dink kliënte, weer eens, jammer oor die Engels, maar die experience is waar dit gaan. Kliënte experience, client experience is waar dit gaan. So dis waar ons op fokus. Dis amper soos wanneer jy na 'n plek soos Loftusversveld toe gaan, die oomblik wat jy daar by die stadion instap, dan moet jy vermaak word as het ware en dis alles deel daarvan. Is dit ook wat julle opleiding aanbetref vir 'n motorverkoopspersoon? En gaan dit net oor ken jou produk of gaan dit ook oor die kliëntediens? Is dit Dit gaan oor 100% meerendeels die kliënt vandag. Die produktekennis is baie belangrik. Die verkoopspersoon moet weet waarvan hy praat. Maar ek dink die kliënt vandag fokus op 4 verskillende goeders. 'n Kliënt vandag, en ons almal is kliënte elke dag, ons soek spoed, soek inligting, ons soek gemak en ons soek keuse. Jy weet, en as ons kan fokus om dit vir 'n kliënt te gee, dan is ons besig om te wen. Uiteraard het die ouens ook maar bepaalde uitdagings en goeders, veral as hy nou gesels oor die motorbedryf deesdae of vandag by die motorhandelaars. So wat is vir jou belangrikste met julle opleiding? Jy weet, hoe spreek 'n ou dit aan, daai tipe van uitdagings, of wat is die grootste uitdagings wat die ouens het en hoe spreek julle opleiding dit aan? Kyk, as dit gaan oor opleiding as 'n objective in 'n handelaarskap, dink ek dit is altyd 'n probleem om verkoopspersone uit 'n handelaarskap te vat vir opleiding, maar opleiding is ook belangrik. So ons by Sitsin het opgekom met iets wat ons noem near face training experience. So ons doen opleiding, en dit is waar julle Arnold selfs by ons betrokke is. Ons doen opleiding uit 'n studio soos hierdie. En ons maak dit amper soos 'n produksie. Dit lyk ook soos 'n TV-program waar ons fokus op nie net die kennisoordrag wat ons moet doen nie, maar ons fokus ook op die sales delegate, die salespersoon wat kyk, om dit vir hom ook interessant te maak. Ons fokus op engagement, ons fokus op jy weet, dat hulle betrokke is en dit kan geniet uit die gemak van hulle handelaarskap waar hulle ons op 'n skerm sien. Hoorie, en wat 'n verskil maak dit by die handelaars? Ek meen, obviously die terugvoering is seker baie positief. Ja, dit is baie positief. Jy weet, dit laat die salesmense toe om nie noodwendig vir 2 of 3 dae uit die handelaarskap uit te wees vir die opleiding nie. So ons perk dit tot 3 ure sessies wat ons doen, so dit sal 'n oggend of 'n middag sessie wees, en dan kan hulle nog steeds aangaan met hulle werk en karre verkoop wat duidelik belangrik is. Luister, maar ek moet 'n bietjie saam met Arnold kom inloer, lyk dit vir my. Dit klink baie interessant. As hy ook vir my sê, gister hierdie opleiding gedoen, daai tipe opleiding, en dan sê ek nee, ek wil meer weet. Waar kan mense natuurlik ook 'n bietjie meer te wete van julle kom of betrokke raak? Ja, so ek dink ons webtuiste is maar die beste plek om 'n bietjie meer inligting te kry, en veral oor die ander afdelings van Sitsin, want daar's so baie wat ons doen. So sitsin.com is waar mense die inligting kan kry, en dan obviously al die inligting oor die training sal ook daar wees. Net so vinnig, jy sê so baie anders, soos wat sal dit insluit? Ons doen ons het 'n business consulting afdeling, ons het 'n recruitment afdeling. Ons het 'n Leadworks afdeling wat 'n call center is. Ons het 'n digitale afdeling wat bemarking en websites en enige sagte ware doen. So daar's heeltemal te veel in die pakkie om te praat oor alles. Fanny, lyk vir my jy gaan verseker weer moet kom kuier, maar dankie dat jy ingeloer het vanmôre, en ek is seker dit maak 'n groot verskil, en dankie vir die impak en die verskil wat julle ook maak. Baie dankie. Bly julle net waar julle is, want net hierna kuier ons verder by die een en enigste. Vir jou gunsteling, dis ons. Goeiemôre, good morning. Kom ons snap na Lettabong Lodge, jou eco-vriendelike paradys in die hart van die Waterberg. Geniet luukse safari tente, bou jaar in ons waterpark of ontspan in ons restaurant. Daar is avonture vir die hele gesin.
Van wildritte tot staproetes, daar's iets vir almal. Ervaar die rustigheid van die Bosveld, net 2 uur vanaf Pretoria. Boek nou by Lettabong Lodge, waar onvergeetlike oomblikke wag. Live in the moment, not in the worry. With comprehensive cover for true peace of mind. Santam, this is freedom. At ProCare, we bring compassionate care right to your home. With tailor-made care packages ranging from 8, 12, 24 hours to full live-in services, we ensure that your comfort, dignity and well-being are always our priority. Whether you need short-term assistance or round-the-clock support, trust ProCare for reliable professional care that fits your individual needs perfectly. ProCare, where care feels like home. Mint Hotel 84 on Catherine offers affordable luxury in the heart of Sandton. Enjoy Instagram-worthy casual dining and resort-style amenities for when you need to let your hair down and simply relax. Luxury comes standard as all our rooms are Wi-Fi and Netflix ready. The Mint Collection suites are uniquely themed and exceptional, adventures and exciting. Mint Hotels, it's meant to be. Start your personal skincare journey today with Skin Miles, an online skincare and makeup store with over 100 brands and more than 3,500 products that have been clinically tested and that delivers on every promise. Skin Miles offers you personalized advice and service from leading skincare professionals, including Dr. Alec Nikolic, a renowned specialist in aesthetic medicine, to curate a bespoke skincare journey for every individual. Visit www.skinmiles.com. Skin Miles, your personal skincare destination. Met meer as 100 takke landwyd bied P&A alles wat jy nodig het om jou kreatiwiteit uit te leef. Van potlode, verwe, kunstenaarskwaste, palette, paletmesse en selfs skilderdoeke. So wanneer die inspirasie jou lei, bied ons kwaliteitprodukte teen 'n bekostigbare prys om 'n meesterstuk te verseker. P&A kleur jou wêreld. Baie welkom by die Roosendaal Country Retreat. Dit was 'n bietjie van 'n mission om hier uit te kom, maar check this out. That's it. Nou kan ons gaan drink. Maar nee, wag, ek moet eers vir julle die plek wys. Okay. Hierdie is die algemene lounge area waar jy kan braai, waar ons seker gaan moet braai want dit lyk of dit gaan reën. As jy vergeet het om Woolies toe te gaan, moenie worry nie. Jy kan hier roosmaryn steel. My roosmaryn takkie. They have mint and basil. Circle of carnivore. Okay. Look at that. It's my stolen herbs. Okay, and action. Baie welkom by ons eenheid onder die wilgerboom met my gesteelde kruie. Ja. Kom ons gaan in. Come inside. Kyk hoe mooi is dit. Hulle het meer as 10 eenhede dink ek. Kyk, hier's 'n lekker aircon, groot bed. As jy 'n kind het, hopelik bring jy hom nie saam op Valentynsdag nie, maar daar is 'n bed vir hulle. Lounge area. Little small little lounge area. Small little kitchen area. Igloo. Yeah. Daar's natuurlik net drank en ellende in, maar dit is fyn. En hulle het vir ons 'n lekker broodjie gegee. A little cute little drolletjie. Dis nou my favourite gedeelte van die eenheid toe. Oopsie plek. Hierdie plek is massive, just an echoey. His and her sink, maar in my geval is dit 'n hers and her sink, want ek nie my kannebottel dieselfde plek wil met my kap doen nie. Ja. Talk about hoogmoedigheid. En kyk hierdie lekker bad. Ja. Can fit 10 of us in here. Hey, look how cool that Kan ek looks. nou gaan drink? Now you can drink. Dankie, amen. Melanie Koeglenberg en haar man het onlangs 'n smaakmakers toekenning vir hulle sosiale media inisiatief Check This Out ontvang.
As Suid-Afrikaanse paartjie ontdek en besoek hulle unieke vakansiebestemmings. Nou kyk, ek is mos 'n groot aanhanger en Melanie kuier vanoggend weer hier by ons in die ateljee. Welkom terug. Baie dankie vir die uitnodiging. Dit is heerlik om weer terug te wees. Ek wil net hê, ek bedoel ons gaan nou by die belangrikste uitkom, maar waar's my wiki? Oh. Nee. Ek het daarom laas keer vir jou melktart gebring. So. Jy het. Dit maak op vir die wiki. So nou wiki. moet ons 'n derde keer doen. Ek sal 'n bestelling plaas. Nee, maar luister, eerstens baie geluk met hierdie smaakmakers toekenning. So ek wil graag weet, hoe het dit vir jou gevoel toe jy nou hierdie toekenning ontvang en verduidelik miskien ook net vir ons in watter kategorie was dit? Ja, dit was so groot voorreg. Ek meen, verlede jaar was ek ook genomineer, maar in my eie kapasiteit en ek sê heeltyd, ek moes eers alleen verloor het sodat ons saam kon wen. So ag nee, dit was so groot voorreg en ons was genomineer in die reiskategorie, buitelewe en reis met weg en wegreissleep. Selfde kategorie as verlede jaar, maar hierdie jaar het ons die trofee huis toe gebring en ons is so happy. Nee, weer eens geluk. Ek kan Baie verstaan dankie. dat jy die toekenning ontvang het. Maar jou man Zino is tans in KwaZulu-Natal en hy kon nou nie vanoggend kom kuier het nie, nê. Wat verduidelik net gou, wat gaan daar aan? Ja, ek het hom saamgebring. Ons het his and hers Tsak Weekies en ja, soos ons naam is mos Tsak This Out en ag, hy kon nou nie hier wees saam met my nie, so hy is technically hier saam met ons. Hy het vir ons 'n video gestuur, so kom ons kyk gou-gou. Kom ons kyk. Goeiemôre, good morning. Ek is jammer dat ek nie daar kan wees nie. Ek is hier so in KZN. Check this out. How beautiful. Anyway, ek weet dat my vroutjie Melanie daar ons baie goed gaan represent, so baie dankie vir die uitnodiging. Uitnodiging. Julle weet wat ek wil sê. Enjoy. Ek moet gaan. Baie dankie. Bye. Sy Afrikaans is 'n work in progress. Luister maar, dis baie oulik van hom en ons is baie bly kan op so 'n manier deel wees van vanoggend se program. Goed, vertel net vir ons wat presies is Check This Out en hoe het hierdie idee ontstaan? Ja, so dit is eintlik nogal nuut. Dit is nou eers 'n jaar wat ons hierdie doen en dit was Zino se idee. Hy is baie kreatief. So Tsak ken ons almal as ja. En dit beteken mos nou maar eintlik gaan weg, maar gaan weg, go away. En dis presies wat ons doen, ons gaan weg. En in hierdie proses van video's maak, encourage of moedig ons mense aan om ook te tsak, gaan weg. En gaan sien die land en gaan besoek mooi plekke. En dis maar eintlik waar dit ontstaan het, die naam Tsak is go away. Ek dink dis baie kreatief. En is daar nou, dis miskien 'n moeilike vraag, maar is daar miskien sommige plekke wat uitstaan na aanleiding van mooi plekke wat jy nou al gesien het? Ja, daar is so baie. Mense kan eintlik nie glo, mense dink altyd internasionaal toer is die beste, maar daar is soveel plekke in Suid-Afrika wat ek nog nooit eers van gehoor of gesien het nie, wat net asemrowend is en weggesteek is. Die Weskaap is natuurlik altyd 'n wenner, maar daar's selfs plekke in die Karoo wat so remote is dat niemand daarvan weet nie en dit is so lekker om 'n hidden gem te kry en dit vir mense te wys en hulle sê, "Wow, waar is hierdie plek? Hoe het julle hierdie plek gekry?" Daar is baie en ek dink ons gaan nog baie ontdek ook. Nou ons het na daai video gekyk aan die begin. Hoe lank neem dit julle om so 'n video te maak? Also ek dink aan die begin toe ons nou nog groen was in hierdie om saam dit te doen, want kyk hy maak sy eie video's, ek maak my eie video's, maar om dit saam te doen is 'n hele ander dynamic. Aan die begin het dit so lank gevat, maar toe besef ons eintlik wil mense maar net ons persoonlikhede sien en as jy nou 'n fout maak of per ongeluk val of ietsie doen, hou dit in die video, soos moet dit nie uit en vandat ons besef het los dit in, vat die editing baie vinniger en ons is net soos, mense wil ons leer ken, dit moet nie altyd perfek wees nie, so nou gaan dit lekker vinnig. En ek dink daai droë humorsin dra ook nogal by tot die sukses van so 'n inisiatief op sosiale media en mense wat dit alles deel. Hoe besluit julle waarheen julle volgende reis? Dis ook, ek voel eintlik of ek niks doen nie, ek's net daar. Maar dis ook Zino, dit is so sy hobby om in die aande te lê en te browse en plekke te kyk.
So hy kry vir ons die coolste plekke. Hy sê baie keer, meeste van die keer sê hy nie vir my waartoe ons gaan nie. Hy sê net dit gaan 2 ure wees, dit gaan 4 ure wees, sodat ek kind of weet wat se mood ek in moet wees. Maar ja, hy is verantwoordelik vir al daai, ek is net die passenger princess. En wat is die droom vir Check This Out? Ja, soos ek gesê het, ons is maar nog baie nuut, maar ek dink om hierdie toekenning te wen is 'n groot push forward. Ek dink meer mense gaan ons nou raak sien en ons uitnooi na hulle plekke toe en dit is eintlik maar die droom. Ons wil meer en meer plekke sien. Ons wil hê mense moet ons nooi. Al sit 'n klein besigheid, 'n klein plekkie in die middel van nêrens, hoe kleiner en hoe meer remote, hoe beter. So ek glo ons gaan nog volstoom aangaan hierdie jaar soos die tyd ons toelaat en vir almal nog baie mooi plekke wys. Definitief en ons sien saam met julle baie uit daarna. Dankie. Goed, jy het nou self verwys na wat hierdie toekenning eintlik vir julle beteken, maar miskien moet 'n mens net weer daarby stil staan. Jy weet die belangrikheid van hierdie toekennings en ons moet dankie sê vir Netwerk 24, nê. Definitief. Ek meen dit was al klaar so groot voorreg om verlede jaar net daar te wees as 'n smaakmaker. Dis eintlik so underrated hoe baie mense jy ontmoet en hoe baie koneksies jy daar kan opbou. En so hierdie jaar was dit baie groter as verlede jaar. So ek het nou net met iemand gepraat wat sê mense voel eintlik overwhelmed met die hoeveelheid mense wat daar is en party ken jou nie. Jy sien dalk iemand wat jy ken, maar jy is kind of skaam, jy weet nie wat jy gaan nie. So jy bou so baie kennisse op. Dit is so waardevol om deel te wees van so iets en dit as jy al wen jy nie, is dit so amazing om deel van so iets te kan wees en ek dink dit almal wat hierdie jaar daar was het dit gevoel en gesien. So dit is 'n massive dankie aan Netwerk 24 net vir daai geleentheid. Ja. Jy weet jy mense hou sosiale media platforms dop en so elke nou en dan scroll jy verby en jy kom af op nog 'n nuwe smaakmaker. Ja. Hoe sou jy die toekoms van smaakmakers beskryf? Dink jy dit is iets wat 'n mens al meer gaan sien? Definitief. Ja, ek dink hierdie is maar nog net die begin. Vir my, dit is soos wat jy sê, mens scroll en dan sien jy 'n gesiggie, maar dit gaan so vinnig, daar's so baie mense. So ek dink veral wat ons nou sien met Check This Out wat baie nuut is en minder followers het, ek dink mense moet begin dink aan wat gaan jou uiteensit van ander mense. Jy kan nie iets wees wat jy nie is nie, want jy bou hierdie image. So wat gaan jou uiteensit en hou daarby, soos moenie probeer om iets te wees wat jy nie is nie, want ek dink dit gaan van hier af net groter en moeiliker raak. So kry iets wat mense gaan love en waarde invind en stick by dit. Ek is so bly jy verwys na iets soos opregtheid en eerlikheid. En dis presies hoekom jy ook my gunsteling is. Maar waar kan ons Check This Out gaan volg? So almal kan Check This Out gaan volg. Ons is op Instagram, ons is op Facebook en ons is op TikTok en hopelik een van die dae op YouTube as ons tyd ons toelaat. Wel dit klink vir my baie belovend. Intussen is ek nog steeds besig om aan 'n idee te dink sodat ek en jy ook iets saam kan aanbied. Ons gaan net moet doen. Ons moet, dit is tyd. Ek bedoel, jy was laas hier gewees met fanmail met Mel en L. Dit was so suksesvol, die mense het so aangegaan. Nee, ek skel. Nee, maar dit is regtig lekker om met jou te gesels en om julle dop te hou en sê asseblief vir Zina ook, ons waardeer al die moeite wat julle, jy weet, soof insit in hierdie video's en ons hou julle met groot belangstelling dop. Baie dankie, ons waardeer dit en dankie vir die uitnodiging. Dit is altyd lekker om hier te wees. En volgende keer sal ek vir jou 'n hoetjie saambring. Baie dankie. Bestelling is geplaas. Daar is dit nou op nasionale televisie. Geen verskonings nie. Baie dankie. Goed, so maak seker jy gaan volg Check This Out op sosiale media en reis so saam met hulle oral waarheen hulle gaan. Goed, ons word vandag ordentlik vermaak van smaakmakers tot musiek. Ons gesels net hierna met niemand anders nie as Bibi. Bly ingeskakel. Dink aan jou inkomste as hierdie skapie se wol en hierdie skeermes.
As jou huisverband, karskuld en as stygende lewenskoste afkom, bly daar nie veel oor nie. Jy kan nie 'n skaap verder as die vel skeer nie. Moenie dat skuld jou keel afsny nie. Kontak Skuldhulp vandag en ons sal namens jou met jou krediteure onderhandel om jou bates en waardigheid te beskerm. Skuldhulp, Afrikaans, regverdig, professioneel. Avontuur wag daar buite. Nuwe ervarings. Natuurskoon. En vuil voete. Kuier om die kampvuur. Deel visvangstories. En selfs 'n paar spookstories. Tentco, jou volgende avontuur begin by ons. Kom ons snap na Lettabong Lodge, jou eko-vriendelike paradys in die hart van die Waterberg. Geniet luukse safari tente, bou jaar in ons waterpark of ontspan in ons restaurant. Daar is avonture vir die hele gesin. Van wildritte tot staproetes, daar's iets vir almal. Ervaar die rustigheid van die Bosveld, net 2 uur vanaf Pretoria. Boek nou by Lettabong Lodge, waar onvergeetlike oomblikke wag. Om 'n voertuig te finansier kom met baie voorwaardes, maar Refinance 'n Car bied motorfinansiering met voordele. Het jy vasgeteken op 'n hoë rentekoers? Wil jy die terme van jou lening herstruktureer? Wil jy geld teen die boekwaarde van jou voertuig leen? Of kort jy finansiering op die koop van 'n privaat voertuig? Refinance 'n Car het 'n oplossing vir jou. Refinance 'n Car, motorfinansiering met voordele. Bye ma, bye pa. Wat? Jy gaan nie so uit die huis uit nie. Gaan trek vir jou ordentlik aan. Soek na my vellies, ek wil dans op 'n Saterdag aan. Ek soek Dit lyk beter. Sorg dat jy voor 10 by die huis is. Valley Boutique, trek iets ordentlik aan. Jou huis is meer as net 4 mure. Dis die plek waar jy wil rustig word en vergeet van die gejaag en die geraas in die wêreld daar buite. Inkanda sê jy laat tuis voel met gemaklike en kwaliteit meubels wat plaaslik vervaardig word. Perfek vir 'n stylvolle Suid-Afrikaanse leefstyl. Kom tuis met Inkanda. Vandag gesels ons met 'n kunstenaar wat nie bang is om haar hart op haar mou te dra nie en met haar skerp sin vir humor gee sy elke vertrek sommer baie meer lewe. Bibi de Pre het kom inloer. Hallo Bibs. Hallo Pieter. So lekker om jou hier so te sien en ek moet net vir jou sê baie geluk. Jy het gesê as jy nou weer verjaar met jou volgende verjaarsdag, dan gaan jy op die been wees en jy gaan loop en inderdaad. Het jy dit gesien die video? Dis beautiful Baie man. dankie. Hoe gaan dit met jou na die ongeluk en Weet jy die grappie, is jy been af oor 'n man, raak nou oud? Nee, maar ek is terug op die been, ek is uit daai rolstoel uit, ek was vir 6 maande in 'n rolstoel, en vir die laaste 2 op krikke, en dit het my lewe verander die krikke, want ek het my freedom terug. Ja, so dit gaan goed, ek begin nou weer op hom trap, ek nie gedraf voor die ongeluk nie, so ek dink my progress is good. Weet jy maar, ek moet ook sê, jy het nogal soos 'n waffer se Forrest Gump hier ingehol ook vanmôre. Ek was nie aspres laat nie. Nee, maar jy was nie so laat nie, jy was daarom net betyds hierso, want jy gesels ons daarom uiteindelik. Maar sê net gou vir my, as jy nou moet teruggaan na daai aand toe, nou lê jy in die hospitaal, die ongeluk het net plaasgevind. Het jy gedink dit gaan so impak maak op jou lewe, op jou loopbaan, op Bibi? Glad nie, ek het, soos ek al baie gesê het, ek het gedink ek het my been gebreek. En dit was glad nie dit nie, ek het my knie gedislocate en al 4 ligamente mors af. Maar toe ek wakker word na daai operasie en ek lê in Steve Biko, ek het nie medies gehad hoe dit gebeur het nie. So enigiemand wat luister, neem kennis daarvan. Baie belangrik. Nee, ek het nie gedink dit gaan my lewe so verander nie. En dit het, en hier sit ons al 8, amper 9 maande later, en ek is nog steeds nie op die been nie, maar ek kan daarom nou op 'n verhoog kom. Het vat bietjie moeite, en as jy boetie 'n volklif het, help dit. Hoorie, maar ek dink nog 'n groot kompliment was die oomblik toe die ongeluk gebeur het. Hoeveel
kollegas, hoeveel ondersteuners, mense net ingespring het en gesê, luister, ons gaan vir Bibi help. Ja, dit was ongelooflik. My faith in humanity is restored, Pieter. Ek sê jou, ek het nie geweet mense kyk nog so na mekaar nie. So regtig die gemeenskap wat agter my gestaan het my terug op die been vinniger as wat ek dit self sou kon doen. Daarvoor is ek baie dankbaar en ek wil nou met my platform dieselfde doen en mense probeer help. Ek is ook gehelp deur Operation Healing Hands in Jacaranda. En ek is nou 'n ambassadeur vir Operation Healing Hands, ja. Pragtig, dit Ek is 'n walking example van wat se werk hulle doen. En dis vir my so lekker, jy weet, ek dink dit is soos met almal baie ouens gekry het wat leraars is of so iets wat ook die grondpad gestap het en nou mense kan help om regtig ook bietjie van daai grondpad af te kom. Dieselfde met jou. Net so vinnig, jy het nou al hoeveel operasies gehad? Is daar nog prosedures wat voor lê? Daar's nog 'n groot oor. My ek kan nie al die ligamente se name onthou nie, maar daai's werk al, maar my kruisligamente is nog nie gedoen nie. So ek moet eers op 'n sekere plek wees waar ek genoeg saam kan loop voordat hy die kruisligamente kan doen, want na daai operasie verloor jy weer 35% van jou spiermassa. So daar is nog een operasie oor, maar ek het nou al 3 agter die blad. Antibiotikas en narkose. Jy's al bietjie oor dit. Ek is heeltemal oor dit. Maar die pad vorentoe, dit klink vir my of dit lekker positief kan wees en goed sal gaan, maar 'n ou moet ook nie te angstig wees nie. En ek dink veral met ons as kunstenaars, daai temperament van ons wil môre weer werk, ons wil aan die gang wees, nê? Ja, kan ongelukkig nie haastig wees nie en jy kan nie geduld op teiken laat koop nie. Ek het gekyk. So hierdie ding het my baie geduld geleer en mens kan nie dit jaag nie. Maar dis ook 'n goeie ding want ek het so baie van myself geleer. Ek het geskryf in hierdie tyd. Ek het dit die tyd reg gebruik. Ja. En ek kan nie wag om weer op die been te wees behoorlik sodat ek kan doen waarvoor ek lief is. Daarom op die verhoog, soos jy sê, met tye, maar nog nie heeltemal voltyds nie seker. Nee, ek het hier en daar 'n show. Ek sit meeste van die tyd. So ek is nie 'n stand-up comedian nie. Maar binnekort. Ja, you're a rolling on the stage comedian op die stadium. Dis hoe ons rol. Sê net gou vir my, in die tyd wat jy nou 'n bietjie stil kon wees, uiteraard het jy anders te begin dink ook oor hoe jou aanslag gaan wees teenoor jou gehoor. Baie anders. Sonder om te veel weg te vat van Bibi wat ons ken. Nee, ek is 'n baie visual comedian. Ek dans in 15 musiekvideo's wat al uit is. En nou moet ek stil sit. So my jokes moet land as ek die jokes maak vir die shows. En dit het 'n nuwe deel van my uitgebring en ek dink mense gaan dit in my nuwe musiek hoor, 'n dieper kant. Want daar is, ek dink almal het so 'n kant, maar ek kry nie baie myne geshowcase nie want ek is funny. En mense moet doen waarin ek goed is, maar ek kry die geleentheid om hierdie kant van myself te wys. Ek dink meer gaan jy ook nou die kans kry want jy het 'n storie om te vertel. Absoluut. 'n Baie relatable storie. Ek meen, want nie almal van ons het byvoorbeeld 'n knie wat gebreek het of ietsie, maar jy het 'n ander seer wat geheel moet word. En nou gaan daai ernstiger sy van Bibi bietjie geld. Ek meen, ek sit met dieselfde probleem elke nou en dan. Ek's maar die tattoo en die 3 susters, jy skit jou biscuit man. Maar daar's soveel dieper musiek wat jy ook graag met die mense wil deel. Het jy nou 'n geleentheid? Ek het 'n verskriklike groot testimony wat ek nou moet vertel. Mense moet daai storie vertel. Ek dink ons is hier om te deel met mekaar en ek het nou 'n storie en 'n half om te vertel, maar ek gaan dit my way doen. Kyk, ons gaan nie sit en huil vir 'n uur nie. Moenie verander nie. Moenie verander aan wie ons ken van Bibi nie. Ons gaan ook nou 'n bietjie gesels oor jou nuwe liedjie en goeters, maar ook nog steeds presies dit, hoe ons jou ken en wat ons van jou kan verwag. In kort, né? Ja. Hierdie liedjie het jy ook spesifiek nou onlangs geskryf of vroeg in die ongeluk of in die rusfase na die ongeluk? Jy gaan my nie glo nie. Ek het hom geskryf voor ek geval het, maar sy woorde het sin gemaak toe ek daar lê en moet begin regkom. Toe begin die woorde wat ek geskryf het iets beteken vir my. En nou kan ek nie wag om my liedjie vir die mense te gee nie, want dit is so deel van my hart. En die naam van die song is Aspris. En ek het regtig nie Aspris geval nie, maar ek dink liewe Jesus het Aspris 'n plan gehad. Op sy tyd en op sy plek en elke ding. Onthou, jy moet nêrens heen gaan nie. Ons gaan nou 'n bietjie lekker gesels verder met Bibi. Wat 'n lekker inspirasie en natuurlik ook weer so lekker tonikum wat sy vandag vir ons hier na die ateljee te bring. Bly ingeskakel. Ons kuier net hierna verder by Goeiemôre, good morning. Die plek waar jy wil wees. Bibi, ek kan nie wag nie. Nou gaan ons rol soos jy sê.
Reg om die toekoms in te ruim. Kom ons rol in 'n wêreld van pret, avontuur, vryheid en innovasie. Saam met jou getroue vennoot iGlide. Ontdek die opwinding van elektriese mobiliteit. Of jy nou die strate wil verken of speeltyd opkikker, ons het die perfekte produk vir elke avontuur. Ons bied 'n wye reeks vir jonk en oud met top naverkope diens. Hoekom wag om die rit van jou lewe te ervaar? Gee aan jou avontuur en drome vlerke. Besoek ons by www.iglide.co.za. Stormy clouds of food over me. I don't really care. Live in the moment, not in the worry, with comprehensive cover for true peace of mind. Santam, this is freedom. At ProCare, we bring compassionate care right to your home. With tailor-made care packages ranging from 8, 12, 24 hours to full live-in services, we ensure that your comfort, dignity and well-being are always our priority. Whether you need short-term assistance or round-the-clock support, trust ProCare for reliable professional care that fits your individual needs perfectly. ProCare, where care feels like home. Mint Hotel 84 on Catherine offers affordable luxury in the heart of Sandton. Enjoy Instagram-worthy casual dining and resort-style amenities for when you need to let your hair down and simply relax. Luxury comes standard as all our rooms are Wi-Fi and Netflix ready. The Mint Collection suites are uniquely themed and exceptional, adventurous and exciting. Mint Hotels, it's meant to be. Op pad deur Suid-Afrika, Sleepover Motels is reg waar jy ons nodig het. Van Johannesburg tot Limpopo en selfs langs die Mpumalanga internasionale lughawe. Ons bied bekostigbare gerieflike kamers met gratis Wi-Fi, veilige parkering en alles wat jy nodig het vir 'n sorgvrye oornagstop. Slaap rustig en reis slim. Sleepover, jou tuiste langs die pad. Jou huis is meer as net 4 mure. Dis die plek waar jy wil rustig word en vergeet van die gejaag en die geraas in die wêreld daar buite. Inkanda sê jy laat tuis voel met gemaklike en kwaliteit meubels wat plaaslik vervaardig word. Perfek vir 'n stylvolle Suid-Afrikaanse leefstyl. Kom tuis met Inkanda. Bibi se niks te enkels net Aspris so stukkie. Ons wil jou net Aspris lus maak daarvoor om bietjie later verder te gaan loer en te luister. Maar wat 'n lekker liedjie en ek dink dis vir jou ook so lekker om net nou daai deel van Bibi ook te laat blom. Dit is so lekker. Dit is, ek dink elkeen het 'n les wat hulle in hulle dra, wat hulle vir mense moet leer en ek dink myne is om vir iemand te leer om Aspris jouself te wees. Jouself te vergewe vir die goed wat jy nie is nie en op jou sterkpunte te fokus. Ek sê vir jou, dit is liberating en as jy na die song gaan luister, dink ek sal dit jou 'n bietjie inspireer om maandag werk toe te gaan en dit te try. Ja. Jy weet jy sê jy moet op jou sterkpunte fokus, maar jy moet ook jy weet wat is jou tekortkominge en die plekkies waar jy faal en ook happy wees met dit. Absolutely. Probeer verbeter, maar wees happy met dit. Ja. En vir jou ook, ek meen, soos jy sê, mense bespreek jou altyd en jy moet come lift the room, come lift the people, en maak dit vir ons lekker, dis die komedie en dit. Maar tog het jy as kunstenaar ook nodig om 'n bietjie dit wat jou siel happy maak, te deel, soos wat jy net nou Aspris doen. Ja, ek dink my gemoed en my positiewe gesindheid het my deur hierdie baie moeilike tyd gedra en dit was Aspris, want 'n mens het die keuse om te kies om eerder positief te wees oor 'n ding as om jou dood te huil. Daar was daar wat ek nie wou opstaan nie. En ek het my daai oomblikies gegee. Maar ek het aangehou grappies maak, aangehou goeie content maak en ek dink dit het my gehelp. Hoekom dink jy die woorde vir jou soveel meer sin begin maak toe jy nou in daai rusperiode gedwing was? Ek dink omdat ek dit reg gekry het om myself te wees, ewen in so 'n moeilike situasie.
toe dit vir my sin gemaak. Nie dat ek dit geskryf het uit 'n plek uit waar van onkunde of om te lieg nie, maar ek het dit actually reg gekry om as Prins ek te wees in 'n moeilike situasie. So ek dink dit is wie ek is in my core en mense is lief vir my soos ek is. Ja. Nou sê gou vir my, laaste keer het ons gepraat oor 'n verhoogstuk, né? Nee? Gaan Aspris ook nou 'n verhoogstuk word en wat kan ons verwag asseblief? Ja, ek het laas keer vir julle gesê ek speel 3 karakters. Ek is soos die skoolhoof, die faktotum en die sekretaresse. Lekker. En nee, dit is dis nie 'n skoolstuk nie, maar ek doen 3 verskillende karakters waar ek Bibi is, maar ek is ook hierdie karakter en dan sy polar opposite ook. Lekker. Ja. En al 3 is Aspris hulle self. Hoorie, en dit was seker so amazing om hierdie stuk te skryf en aan mekaar te sit en te laat, jy weet, te toets, obviously by jou binnekring van mense. Ek het so baie tyd gehad. en die tipe karakters, is dit nou maar, soos jy sê, jy begin by Bibi, en is dit dan nou maar die Jekyll and Hyde van Bibi? Ja, absoluut. Maar dit is nou wat jy op die einde van die show agterkom. Ek het dit eintlik baie weggegee. Maar moenie worry, dit gaan nie minder entertaining wees nie. En die titel werk nou lekker. Die woord Aspris het by my vasgesit en ek het die song om die woord geskryf en daar het hierdie song my uit daai bed uit vanoggend en ek is excited om te praat daaroor met jou en met die wêreld en ek wil graag my hart deel. Met hierdie liedjie is daar ook 'n intieme klavier weergawe, nee? Ja, daar is 'n piano version bietjie stadiger wat ek dink die hele song verander want jy hoor hom in 'n ander lig. En maak dit ook dan vir jou, dis nou daai een wat jy met die kerslig kan gaan geniet en dan die ander een wat jy nou op pad huis toe kan of werk toe kan geniet. Ja, ek dink 'n mens kan op al twee dans wat vir die Afrikaner baie belangrik is, maar 'n bietjie stadiger op die piano version sou ek sê. Bibi, waarna sien jy uit? Wat lê volgende vir jou voor? Want ek dink jy is nou so herlaai en herfokus. Jy is nou weer reg om Suid-Afrika en dan die wêreld te verower. Exactly, maar die eers vir Suid-Afrika, ek wil op elke liewe dorp in hierdie land hierdie show opsit en my agent moet besig wees, hy moet vir my bel en sê, Bibi, ek wil op vakansie gaan, dan sê ek, waartoe gaan ons met die show? Ja. Voor jou vakansie gaan ons eers 'n draaitjie maak met 'n show. So hierdie is die begin seker van heelwat nuwe musieke ook van jou kant af, en dan soos jy sê, 'n nuwe vars Bibi op die verhoog. Ek het nuwe songs wat uitkom wat in dieselfde tipe lig is as hierdie. Dit is nie 'n braai brandewyn song nie. Dis ook nie AI nie. Dit is vir my belangrik. Weet jy, dit is so lekker om iets te gee wat jy uit jou eie pen en jou eie hart geskryf het. Dit is lekker. En van hier af net nog meer vorentoe en swaan. En Aspris. Ons kan natuurlik nog volg op al die sosiale media platforms en goeders. Daar was jy seker lekker aktief terwyl jy nou so op die naad vir jou gelê het. Al wat ek gehad het om te doen, hoor. So dit het my baie besig gehou. Maar ek het soveel mense bereik omdat ek Aspris eerlik was op my platforms en ek dink daarso het baie huise se deure vir my oopgegaan. Hoorie, en die lekker is jy sien seker uit om weer te staan en te sing, want sit en sing is 'n moeilike storie, né? Dis 'n hele ander monster, hoor. Jy sing van 'n ander plek af. Maar baie dankie dat jy hier was, Bibi. Blessings vir jou en gaan luister gerus na Aspris. Dis dan nou ongelukkig al van ons kant af vir vandag, maar môreoggend is ons weer dou voor dag terug saam met jou net hier op Via. Vir my almal en ons almal, lekker dag. Op pad deur Suid-Afrika, Sleepover Motels is reg waar jy ons nodig het. Van Johannesburg tot Limpopo en selfs langs die Mpumalanga internasionale lughawe. Ons bied bekostigbare gerieflike kamers met gratis Wi-Fi, veilige parkering en alles wat jy nodig het vir 'n sorgvrye oornagstop. Slaap rustig en reis slim. Sleepover, jou tuiste langs die pad. Investing in anything worthwhile takes dedication. It takes patience. It takes discipline. And it takes time. At Everest Wealth, we understand that there are things you would rather spend your time doing. Everest Wealth, while you do life, we take care of business.